Een van hulle is net vandag nog nie in die klas nie. Gooi toe 'n stinkbom daar in die klas. En hoe vinnig hy by sy plek gekom het, weet ek ook nog nie vandag nie, want ek het oor hoofsene stap as my laaste en ek moes nou kyk dat almal saam met die ander leerlinge, dat almal nou in die klas ingaan. Dus ons het nou daar in die klas en toe die onderwyser nou instap, toe merk hy nou dadelik die stinkbom. Hy besef toe nou dadelik wat gebeur het en hy storm in die klas uit, hy maak die deur toe en hy beveel hom vir ons, ons moet ons al die vensters toemaak. Nou kan jy self indink, die deur is toe. Ons is hele klas vol kinders binne en die vensters is toe en my onderwyser staan buite die deur, dus hy kyk hy vir ons met die glasies, was hierdie glasdeure gewees en hierdie verskillende klomp glase in. Nou kyk hy vir ons en daar is nou dan vas, maak die deur op, vra hy, wie is dit? En die man sê, almal is doodstil, maar stink in my klas. Dan maak jy weer die deur oop, sê vir my wie is dit? En, maar niemand wil sê nie. En so later aan, toe staan hy daar by die deur en sê, Christo, wie is dit? Nou sê ek ons nou hoefsteen, sê ek, nee, ek weet nie wie dit is nie. Sê Christo, ek weet jy weet wie dit is. Ek sê, nee meneer, ek het reg gegaan nie wie dit is, maar het is nou waarheid, want ek het nie geweet wie dit is nie. En ek het maar vermoed, ek het geweet, dit is een van my twee. En hy sê toe nou later, hy kyk by my ook dis reg, en hy vra toe net die hoofdogter, maar die weet ook toe nie wie dit is nie. En dit raak toe nou half op 'n nervie vir hom, want hy moet nou die ding oplos. Ons gedurende die stinkte in ergernis, later kom die skoolhoof. Hy kom ook in, hy vra ook vir my, Chris, wie is dit? Het jy gesien wie is dit? En elke keer moes ek toe nou maar eerlikwaar hom antwoord. En later word ons getuig dat as die skuldige party nie uitkom nie, dan gaan ons almal na skool moet sit. En ons gaan dan op detensie in die hele klas. Nou ons het toe nou so een man saam gestaan daai keer en niemand beklik toe met die twee manne nie. Ons het in elk geval ons nie gesien dat hulle is nie. Miskien het iemand wat nie altyd stil gebly. Maar ons het ook geweet dat die spesifieke onderwyser nie vir die middag slaap nie was. Daai tyd het die onderwyser direk na skool ook huis toe gegaan soos die kinders en dan teruggekom vir sport. En nou weet ons nog, hulle sê maar slaap nie mis. Later na die einde toe pleit hy so half by die kinders. Hulle moet asseblief besluit, ons gaan nou soos een man saam staan. Hy sien toe later my gesien maar hy slaap nie nou mis. En dit is toe dat ons wat hy nou begin bekommerd raak, maar weet hy wil sê maar hy slaap nie mis. En dis toe dat ons toe nou vir hom sê, nee, maar dit is Pondo en myne. Maar nou, in ag genomen vir die kompetisie sê hy nou, dit is nie een van hulle toe nie. Hy weier om dit te glo, want myne en Pondo doen net die kompetisie met mekaar. Dis hoekom een hulle nou 'n pak het, sodat een nou meer hou as die ander kan kry. En dis hoekom hulle erken dis hulle, hy sê dis nie hulle nie. So later aan, hier teen die einde het ek nou maar besef, maar wat, dit is nou so, die ding gaan nie gebeur nie. Niemand gaan uitkom wat die waarheid is nie. En die hoofseun en die hoofdogter sê ook niks nie. Die kursus van om 'n hoofseun of hoofdogter te wees, jy kan nie jou klasmaats in die steek laat nie, maar jy het ook ander verantwoordelikhede in die skool, so dit was 'n redelike swaar, 'n tweesnydende swaard gewees daai dag. Maar so is ons daar toe nou almal toe die skool klok lui vir en die dag ons in huis toe en tot vandag toe weet ons nog nie wie is die een wat daai spesifieke stinkbom geplant het. So, dit bly 'n misterie en almal vermoed wat dit kan wees. Nee, dit is die dag wat ek moes deel as die hoofsteen met die stinkbom daar in die klas en die onderwyser en hoe ons het toen op die moment daarop vrygelaat het dat hy nie hoef sy middag slaap.